Kataza is vanochtend onder verdoving geplaas en uit sy tuiste in die Kaapse Skiereiland verwyder. Die Bobbejaan mannetjie word na 'n rehabilitasiesentrum naby Tzaneen in Limpopo geneem. Dit na 'n maandelange stryd tussen diereregte aktiviste en die stad Kaapstad. Toe Kataza in Augustus verlede jaar van Kommetjie na Tukai verskuif is, het 'n groep inwoners hulle oor hom ontferm en hulle is die Bobbejaan engele gedoop. Ons het 'n rooster gehad en ons het elkeen geweet wanneer ons moet gaan kyk na hom en maak seker dat hy nie deur 'n kar omgery word nie. Ons wil net hê hy moet gelukkig wees. Hulle het 30.000 mense in November verlede jaar oortuig om 'n petisie te onderteken dat Kataza na sy trop in Kommetjie teruggeneem moet word. Maar na 10 weke in die strate van Tukai het die Bobbejaan verstedelik. Waar hy tans gevind was, is nie goed vir sy welstand nie. Daar is mense wat gedreig het om hom te skiet. Daar is die risiko waar hy aangeval word deur honde en ander diere. Hy was 'n alleenlopende Bobbejaan. Hy het mense se huise gery. So waar hy was en gevind was, was nie goed vir sy welstand nie en sy lewe was in gevaar. En dus het die DBV die besluit gemaak om aansoek te doen vir 'n permit sodat hy geskuif kan word. Kataza het 'n mediese ondersoek by die DBV ondergaan. Dit sluit 'n tuberkulose en 'n COVID-19 toets in. Diereliefhebbers sê die skiet van Bobbejane met verfballe en die gebruik van klappers om hulle die berg in te jaag is onmenslik. Al wat ek kan sê is die protokols is verkeerd. En die akademie wat hierdie ding dryf, moet inkry. Dit moet onmiddellik stop. Die wreedte wat die plase vind het, vir soveel jare, vir dekades lang, moet nou stop. Hierdie diere behoort ons allemaal. Die protokols is so eenvoudig, Nadine. Alle nationale parke in Suid-Afrika, dwars oor die wêreld, is omheind. So as gedemarkeer het, met 'n fens. Paar in die Kaap. Venter is positief dat die stadsraad sy Bobbejaan bestuur protokol sal verander. Maar om die Bobbejaan veilig in Limpopo te kry, is 'n moeisame bureaukratiese proses. As alles volgens plan verloop, sal Kataza voor die einde van die week in Limpopo wees. Bob Venter en sy span sal hom jare lank moet rehabiliteer, voordat hy weer soos 'n wilde Bobbejaan in die natuur kan lewe. Nadine Tron, E-Nuus, Kaapstad.